Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is besig om te kyk na geloof en wat geloof is. Vandag se skrif kom ver uit die Ou Testament uit en is nogal 'n nuwe denke op geloof. Psalm 46 vers 11 sê: "Wees stil en weet ek is God. Ek regeer oor nasies oor die hele aarde. Elke mens sal erken dat ek die belangrikste is. Niks en niemand is en kan ooit so belangrik wees soos ek nie." Vir my hier is die kern, die kruks van die saak is, wees stil en weet. Ek dink ons allemaal weet, hoe harder jy partykeer lawaai, hoe meer wys jy jou onsekerheid. Baie keer gevegte, debatte, en baie type vorme van konflik, die ou wat die hardste skree is eintlik die bewys van die ou wat die minste glo wat hy self sê. Jy probeer ander oortuig, maar eintlik probeer jy eers jouself oortuig. En mense wat rarig oortuig is en rarig goed weet, is stil tevrede, hulle weet net goed. Ek dink is baie soos kinders en volwassenes. Kinders groot lawaai, groot bravade, maar as nog om hulle self te oortuig van goed. Volwassene weet net goed, jy weet net sekere dinge en dit is hoe dit is en jy hoef het nie te bewys nie. Hierdie skrif sê, geloof is baie keer stilte. Net te weet, net te glimlag, net na die lewe te kyk en dit te geniet, net na die natuur te kyk en te weet dat jy weet, God is lief vir my, God sorg vir my, God kyk na my. En ek dink dis 'n kern van geloof. Partykeer die predikante wat die hardste skree van die kansel af, is die ou wat homself wil oortuig dat goed moet gebeur. En Jesus was baie keer baie kalm en hy het net geweet en hy het net gepraat en hy het net gebid en hy het net geraak. En hy het gesê, Vader, ek weet dat hy altyd al my gebede verhoor, so ook nou. Baie kalm, baie rustig, want hy het geweet. So is die vraag, hoe lawaai jy of hoe stil is jy? En kom ons bou geloof, werklike geloof. En dis baie keer om net stil te wees. Kom ons bid saam. Here, gee ons hierdie vaste geloof in ons binneste. Hierdie geloof wat nie geskud kan word of geruk kan word. Die geloof wat nie wankel as die golwe skree en slaan en hierdie lawaai om ons te kere gaan nie. 'N vaste wete, 'n vaste geloof. God is goed vir my. God kyk vir my. God sorg vir my. God is by my. Dankie daarvoor, Here. Maak ons sterk in ons geloof, Here. Is ons gebed vandag in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.